jy, Sampie de Klerk, dat jy Irma nooit sal verlaat nie. Dat jy haar in liefde sal eerbiedig en help, soos 'n godvreesende man. Ek beloof. En beloof jy, Irma Humpel, dat jy Sampie nooit sal verlaat nie. Dat jy hom in liefde sal eerbiedig en help, en aan hom onderdanig sal wees, soos 'n godvreesende vrou aan 'n man verskuldig is. Irma, wat is jou antwoord? Ekskuus my, wat is die vraag? Wat het hy gevra? Beloof jy, Irma Humpel, dat jy Sampie nooit sal verlaat nie, dat jy hom in liefde sal eerbiedig en help, en aan hom onderdanig sal wees, soos 'n godvreesende vrou aan haar man verskuldig is? Ja, laat ek net 'n bietjie dink. Wat is? Ek dink seker ek smal. Storie van my lewe. Ek sien woeste rabbedoe meisiekind vir wie die tannies hulle oorrol. Dis ek weet nie of ek my lewe met daardie man wil spandeer nie. Ek weet nie of ek hoegenaamd my lewe met enige man wil spandeer nie. So op dese aarde het ek nie gekom. Kom kyk. Sampie, nee! Byna! Ja, dit is die man langs wie ek in die kerk staan. Sampie de Klerk. Dis ek, Irma Humpel. Ek hou van kaalvoetloop en ek haat pop speel. Voetsek, skiet. Sampie, los haar uit! Marida de Klerk het nog altyd 'n regmaak gehad. Sy glo dat liefde die gom is wat alles aan mekaar kan hou. Voetsek. As rugbykaptein en goue seun van die dorp, het Sampie nie sommer sy teikens gemis nie. Behalwe vir die een meisie wat hom skaars raak gesien het. Ek. Wat het van haar geword? Sy sou nie bang wees vir 'n man met 'n trouring nie. Irma! Kom onmiddellik hier. My pa, Ivan Humpel. My pa was gek oor rugby, om daarna te luister en om daaroor te kla. Donders op weer pappelane. Maar hy was liewer vir brandewyn as enigiets anders. Ek het al hoeveel keer vir die kind gevra om net haar simpel boek... Ivan, asseblief. Sy's 'n kind. Het ek jou opinie gevra? Irma! Kom onmiddellik hier. Wie nie wil hoor nie, moet voel. Moenie so lelik wees. Rarig. Die koue steen was 'n lafenis. Ek sou hier bly sit tot die sterre skitter en my ma roep vir aandete. En alwaarna ek sou dink was hoe ek vir Sampie de Klerk haat. Met 'n lelike haat. Maar my pa was nie altyd sleg nie. Dis mos nou die gesig wat ek aan die einde van 'n lang dag wil sien. Ek het vir iets gebring. Dis vir die voels. Moenie te ver gaan nie. Laat haar verken altyd. En dit was ook my pa, die een wat op goeie dae nie gedrink het nie. Hom het ek net meer as Kersvader gesien. Weet jy wel?
na ouma. My liefie kind. Op slegte dae het ek hier kom wegkruip. Wat gaan ons vandag leer? Ouma Mart het geweet van hardwerk, veral nadat oupa begrawe is. Hierdie was haar winkel. Ek het altyd gedink sy is 'n eystervrou om dit so op haar eie stoom te kon doen. Ouma? Wat is dit? Ek neem aan dis wat ons vandag gaan leer. Kom sit, dan wys ouma jou. Dit het tradisie geword. So met die slegte dae saam met my en ouma se laslappies kombers ook gegroei. Ons gaan hierdie twee lappies aan mekaar vaswerk. Sien jy so met sulke lekker groot steke, so op 'n reguit lyntjie. Wil jy probeer? Dis die een hier, jy moet hierdie ontvat, jy lyk fantasties. Kyk, ouma. Dis pragtig, my lief kind. En dis genoeg vir vandag. Dankie, ouma. Ag, my liefie. Dag, ouma. Dis jammer ek kon nie toe al die ding behoorlik klaarmaak nie. Wag, dit is elke week is dit dieselfde storie. Wie se skuld is dit? Ek weet nie, wie se skuld is dit? Wie se skuld en jy is dit? Jy so een oomblik dink jy aan my, dan weet ek. Asseblief. Ja, maar as jy net jou bek gehou het soos 'n ordentlike vrou, dan het ons nie nou hierdie gesprek gehad nie. My bek hou dit alles uitmekaar val. Uitmekaar uitval. Wat val uitmekaar uit? Jy! Kyk hoe lyk jy? Kyk hoe lyk ek en Irma? Ons almal val uitmekaar omdat jy jou man nie van 'n bottel brandewyn kan afhou nie. Trek dit terug. Dis nie waarheid. Trek dit terug of ek kry jou. Trek dit terug of ek gaan vir jou uitmekaar uit. Hoor jy? Trek dit terug nou. Ek is die man in die huis. Ek sal die broek uit. Terug. Trek dit terug. Jy wil nie luister nie. Maak oop die deur. Dis okay. Maak oop die deur. Luister vir mamma. Maak oop die deur of ek breek hom af. Die venster klim, okay. En dan gee jy iemand kry ons kom help. Kyk vir my kie. Okay. Maar mag nou gaan doen. Maak oop die deur of ek breek hom af. Maak oop die deur. Ek mag gou. Wat kyk julle? Niks om hier te sien nie, hierdie is privaat sake, skort. Dankie meneer, dit sal nie weer gebeur nie. Dankie meneer. Nant. Eers die polisie kon iets verander nie. My pa het jammer gesê en beloof dat dinge sou verander. Kom maar, man.
Maar soos ek gesê het, beloftes nakom was nie sy sterkpunt nie. Jy moet asseblief pa kom kuier. Ek gaan jou mis. In my kop. Sampie! Donguitsteekies, swinkies, vra, teruguitsteek. Is die antwoord ja. Is die waarheid? Seuns krisis vir die voëls hier, maar ons hulle liewer uit. Wysste woorde wat my ma ooit gesê het. Op pad na 'n nuwe provinsie, 'n nuwe dorpie, 'n nuwe begin. Maar ook nie lank gevat om 'n nuwe reputasie te kry nie. Met jou aan my sy, o liefste van my. Wie was my meis? Ek weet nie, ek sê nie. My ma, Alta Himpel. My ma se hele lewe kan in hierdie oomblik opgesom word. Jy moenie baklei nie. Jong dames doen nie sulke goed nie. Ek is nie 'n jong dame nie. En ons is besig om te stry. Mense wat hulle vuiste gebruik om 'n stryery op te los is die laagste soort mense. Soos pa. Sien sy hulle nie. Die volgende 10 jaar is basies net 'n herhaling van dit wat julle nou net gesien het. So kom ons beweeg liewer aan. Verskoon my terwyl ek iets meer gepas gaan aantrek vir die res van die storie. Dis hy. Alles beter. Dis mos nou beter. 'n bietjie. Begin maar, maar. If you want something said, ask a man. If you want something done, ask a woman. So sê Margaret Thatcher, my rolmodel. Jammer om te onderbreek, Irma, maar het jy 'n Britse rolmodel? Ja, meneer, maar sy's 'n pionier. Sy gaan dalk die eerste vroulike eerste minister wees. Sy wys die wêreld waartoe vroue in staat is as hulle die respek kry wat hulle verdien. Te danke aan vroue soos sy, glo ek aan 'n toekoms waar mans en vroue eendag gelyk kan staan. Jy kan maar gaan sit, Juffrou Himpel. Sommige mans het gedrink om die wêreld 'n kalmer, stiller plek te maak. My pa het met elke slukkie die volume opgedraai. Regtig maar. Skryf môre Engels eindeksamen. Het jy nog nie genoeg om deur te kom? Deurkom is nie genoeg as ek uit hierdie agteraf dorpie met sy kleinlike mense wil kom nie. Sy maar ek kry skaam vir my. Sy gaan altyd trots op jou. Asseblief maar. Ek vra vir een stil aand. Asseblief sê vir pa die winkel was uitverkoop of iets. Jy weet ek kan dit nie doen nie.
Ek het elke boek oor voëls gelees wat ek in die hande kon kry. Geweet hoe hulle maats gekies het, hoe hulle neste gebou het, hoe hulle kuikens groot gemaak het. Dit was nie 'n enkele soort voël waarvan ek gelees het wat op kuikens teen die palmes beskerm het nie. Wat dink jy doen jy? Irma, jy weet mos hoe raak hy gaan sy kop verloor, hy gaan my pap slaan. Dan net dit sy pad uitmaak. When your baby leaves you all alone and nobody calls you on the phone. Don't you feel like crying? Don't you feel like crying? President Ramaphosa beweer dat die situasie tans rustig en onder beheer is. Talle sterktes verhoor. Meer omstandighede. Waar is dit? Ek het dit gekoop nie. Hoekom nie? Irma moet studeer, kan jy dit asseblief respekteer? Vroumens. Al wat ek vir jou vra is om die brandewyn te koop, jy kan nie eens dit doen nie. Hoeveel keer moet ek... Vroumens! Was ek gewees. When you're waiting Wat? for a voice to come. Late in the midnight hour. Wat het jy gedoen? Ma het gekoop, ek het daarvan ontslaag geraak. Ivan sit op Jou bek, hou jou bek nou! En waar is het nou? In die trein waar dit hoort. Come on, baby. Julle kan begin. Julle het nog 30 minute oor. Ek's klaar. Dan moet jy maar gaan sit en wag tot Ek is klaar. Zolang die sterren helder schijn, zolang die dag begint, gee ek aan jou my hartjie vry. En ek sal jou altyd bemin. Ek onthou ek in daai oomblik aan volstruise gedink het. Hoe vinnig hulle kan hardloop en byna van enigiets af kan wegkom. Maar wat help dit jy se voel as jy nie kan vlieg nie? Alleen is ek, my hart is seer, want vir jou sien ek nie weer. Wie sal jou troos wanneer jy treur? Hallo ma. Ag, dis 'n lekker vroeë verrassing.
my liefie kind. So lekker om mamma te sien. Jy kan die hele vakansie hier bly as jy wil. Ek lag altyd 'n bietjie meer as jy hier is. Dankie, mamma. Maar ek beplan nie om terug te gaan nie. Maar waar kan ek werk kry? Die hospitale loop oor van die arme troppies. Klomp siek mans versorg gesê hy is wat ek in gedagte gehad het nie. Daai mans het nie 'n keuse of hulle wil grens toe gaan nie. Hulle gaan hier weg en hulle kom stikkend terug as hulle terugkom. Jou oupa was 'n soldaat. Dis jammer, ek maak dit so bedoel nie. Oorweeg dit net. Toe ek daar staan het ek geweet, dis presies waar ek moet wees. Ek moet leer om vroeër na my ouma te luister. Irma Hampel, is dit jy? Marida, Heerlik het ek mos nie daai bos rooi hare miskyk nie. Wat kyk jy so beskrik? dis my eerste dag. Nee man, kom, ek gaan wys jou binne. Maar jy gaan net sommer huis toe kom hierdie naweek, jy's almal so vrek om jou te sien. Ja, is daai vark van 'n broer van jou daar? Sampie. Ja, Sampie, soos hy dan nou 'n vark. Nee jong, arme dink dit op die grens soos die res van die seunskinders van ons generasie. Maar jy moet kom, ons gaan fees vier. Waarvoor? Natuurlik. Kyk hoe mooi is dit. Kyk al. Eintlik dis groot. Ja, maar uit in die lig en kan jy beter sien. Dan blink dit. Marida, as vrou moet jy weet dat dit God is wat jou aan jou man Karel verbind. Net soos die gemeente aan Christus verbind is. So ook moet jy jou man lief hê, hom gehoorsaam en onderdanig wees aan hom. Kijk, wie is aan? Ik zie zo. Ik blijf met je. Ik kom weer te wees. Die laaitjie wat my met 'n klont grond in die gesig gegooi het, het netjies groot geword. So netjies en so groot dat ek hom nie dadelik herken het. Want as ek sou het ek onmiddellik weggehardloop en dan was hierdie storie verby. Gaat het, maat? Lekker, lekker, lekker. Ja, leuk om jullie weer te zien. Nou zeg. Geniet die aan. Hallo mooiste. Kan ek help? Ek weet nie, miskien kan jy. Ek was die afgelope 8 maande op die grens besig om jou te beskerm. Ek dink ek verdien 'n medalje, maar jou arms om my nek klink heel wat beter. My arms hang nie om enige selfgeproklameerde held se nek nie. Dis op jou wag. Ek het gedink ek teen al die moeilike meisies op die dorp. Doen nou nie. Waar is jou metgesel? Ek's my eie metgesel. Wat beteken dit? Dis beter om onafhanklik te wees. Luister, op die bus hiernatoe het ek myself 3 dinge beloof. 'n ijskoue bier, 'n warm stort
om met die mooiste meisie op die troue te dans. Sal jy te bier? En miskien moet jy gaan stort voor jy iemand vra om te dans. Ag, dans met my toe. Het jy al ooit 'n mannetjiespou gesien? Wat? 'n Mannetjiespou. So windmakerig en selfversekerd met die reënboogkleure in sy ster terwyl hy wag vir die vaalbruin wyfie om op sy passies te reageer. Ja, en jou punt is? My punt is andersom hier. Jy het die vuil bruin gewaad aan en ek is soos die mannetjiespou. Nou, hoekom vra jy my nie op te dans nie? Aangesien jy die mannetjiespou wil wees, sal jy my 'n bietjie touwys moet maak. Volgende een. Nee, wag. Love is a beautiful song. La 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 la. Love is a beautiful. Jy doen dit te sleg nie. Ek hoop nie ek ry te sleg nie. Nee, onuithoudbaar nie. Love is a new way of living, a new way of starting each day. Millions of people all over the world know that love is a beautiful song. Dankie. Gaan my nie nou leer dans nie. Hi, Casanova, wat sê dan nou? Sê wat jy nooit sou laat staan. Ek het jou gewaarsku, jy was bierman. Hi, Casanova, sien ek elke traan. Sampie, is jy gewond? Dis welkom jy die danskampioen van die dorp is, man. Sampie. Hi, Casanova, wat is van jou oor? La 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 la. Sê wat sê jy feel? La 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 la. Sê weet jy hoe speel? La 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 la. Kom sport dan alweer. La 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 la. Of weet jy verleer? Hi, Casanova, jy was superwoman. Vol selfvertroue, die man jou Hey, Sampie! Hi, Casanova, sit neer daar die glas. Sorg, dat kan jy nie ver... Irma! Irma! Irma, wag! Rita, ek dink dit is 'n grap om so gek van my te maak vir almal. Wat moes ek doen nadat ek gestaan het? Dis my troue, jy kan nie net loop nie. Ek is jammer. Ek praat met jou nooit. My eie stukkie vryheid. Nes voel net lyk dit miskien nie na baie van buite af nie, maar binne het dit alles wat ek nodig het. Klop ons nie meer nie. Vra ons nie meer om verskoning nie. Waarvoor? Wat jy by my troue se onthaal gedoen het, was selfsugtig en ongeskik. Maar ek het jou klaar vergewe en ek's bereid om dit agter my te sit. Dankie. Soos die dan nou jou nesie. Ja. Dis mooi. Dink jy nie dit kort iets nie?
Soos wat? Ek weet nie, soos 'n groot, aantreklike man. Eetkamerstel. Nee. Marida. Ag, jy's nou weer vol witbroodhormone. Ek gaan vir jou tee maak. Ek is, maar is jy nie alleen nie? Maar nou op 'n ernstige noot. Hoe was Wat? Hoe was wat? dit? Hoe was wat? Wat is dit? Jy weet waarvan ek praat. Ek verstaan nie wat jy... aan van jou witbrood, Marida, hoe was dit? As jy eers voor jou eerste skaamheid kom, jy let goed op wat jy nog nooit van tevore opgelet het nie. Soos simpel goed, soos hoe hy na jou kyk of die verskillende maniere wat hy jou soen of hoe jou vel voel as hy net liggies daaraan raak en dis asof jy in 'n droom is en dan ruk jy weer terug realiteit toe as hy jou stewiger vasvat en jou nader trek en dan is dit soos 'n golf, soos 'n warm golf wat oor jou spoel van onder af boontoe en jy voel of jy in beheer is, maar jy's ook glad nie in beheer nie en dan voor jy jouself kom kry dan bewe jou hele lyf met lekker kry en dan is dit verby. En as dit verby is en jy lê daar en julle arms en bene is in mekaar gevleg en is warm en jy voel tuis. Dan verstaan jy hoekom hulle dit liefde maak noem. Dis vrek lekker. Ag, kom so my Karel van ons fliek doen. Nee, nou meer nie. Hoekom, wat gaan jy doen? Ek wil kook. Kook? Daar's 'n blaarslaai en 'n stuk ou kaas in jou yskas. Ja, so verbaas is dat ek met kaas en blaarslaai kan doen. Irma, Ampel, trek vir jou rok aan, plak 'n glimlag op jou gesig en jy kom saam met ons fliek. Seers 'n stoof hier binne nie. Ek het nie 'n stoof nodig nie. Hi, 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 hi. Jy is droom verlore. Dink jy ek is nog verlief op jou? Hi, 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 hi. Jy is droom Ja, ek is so jammer. Ek laat ek hou dit op Dis my vir tydsinspan. Dit is seker ek gaan in die pad wees nie. Karel gaan môre grens toe. Ek wil dit nie invras nie. Ek is so onsensitief. Nee, jy sien dit nie. Altyd is dit, maar ek is jammer. Moet jy brengen kry. Zo 2 van hulle. Marita, hy het so mooi gevra. Dis Karel se beste vriend. Dis my boetie. Ek sien hom ook. Ek het gesien wat gebeur. Maak dit toe. Irma, jy is by verre die tweede mooiste dame hier vanaand. Dis ek reg? Dankie, Karel. Irma, Sampie. Karel en Marida. Asai, kom, ons gaan die fliek mis. Sampie, jy gesê vir Irma. Sy het gesê sy's 'n onafhanklike vrou. Sy kan haar eie koop. Ons kan nou af. Marida, dit maak nie saak nie. Hy's reg. Ek verkies om my eie springmielies te koop. Julle, Sampie. Star Wars. Niemand gaan hierdie strand kyk. Ons sal boemaraai, my kind. En wat sê jy nou, kolonel Gata? Waar is het? Moest je wachten. Geen probleem. Heb ik nog een zien? Ons probeer die fliek kyk. Ja, Sampie, ons probeer die fliek kyk. Technisch. Maar het verschil zijn afhaken. Dit was 'n wonderlike fliek. Ja, asof jy dit kredies het. Wat sê? Dit was hy teen Met die man, met die... Ek gaan val gehad. Jy gaan drink. Ja. Ek is versadig. Ja, Sampie hoor jy ons gaan maar huis toe gaan. Ja. Anita,
Irma? Sien jou môre. Marida. In daai geval, goeienaand. Wat doen jy? Stap so net jy huis toe. Hoekom? Dit is donker. En? Dis nie veilig nie. Wag, waarheen gaan jy? Ek is tydelik bang vir die donker, so ek stap saam met jou huis toe. Wat? Hou jy van mans? Wat bedoel jy? Wel, jy tree nie soos 'n ordentlike vrou op. Ekskuus. Ek bedoel net jy's anders. Jy neem leiding op die dansvloer, koop jou eie springmielies, bly op jou eie. Ek daarom hou van vrouens. Ja, maar jy het glo al vir elke ou op die dorp van die hand gewys en nou doen jy dieselfde met my. En jy wonder hoekom? Ek wil bitter graag verstaan. So net omdat ek anders is, beteken dit ek's nie ordentlik nie. Sampie de Klerk, jy het eintlik nie 'n idee wie ek is nie. Miskien verras jy jouself as jy eendag verby jou stereotypes kyk. So ja, jy is veilig. Lekker aand. Ek neem aan Sien is te veel gevra. My ouma Martie sê soene soos geheime. Hulle moet nie ligtelik opgeneem word nie. So jy neem korrek aan. Lekker slaap. So. Ek sien jy kom Ek groet. sê vir Marida. Sien. Pas asseblief mooi op. Ek sal. Miskien as ek terugkom as jy oor jou onafhanklike fase. Kan jy my soos 'n regte man hanteer. Miskien as jy terugkom is jy oor jou grotman fase en sal ek jou soos 'n mens hanteer. Sorry. Ek vinnig. Sampie, Hey, gooi nie my vrou met 'n balstok nie. Dis nog steeds my sussie. Right man, ons gaan 'n nuwe bungalow bou moet kies. Ons gaan verder. Man, ons het gerinde daai bus. Wat probeer jy nou? Irma. Tonguitsteek swinkies vra. Terugheidsteek is die antwoord. Nee. En toe gaan kuier daar. Ja, dis verskriklik oulik nee, lus op my oor. Dag sê. Die hoogtepunt van Marida se week was om 'n brief van Karel af te kry. Sy sou buitentoe hardloop en dit oor en oor onder 'n boom gaan lees tot sy dit uit haar kop uit kon opsê. Dit was ook die swaarste dag van die week. Die vreesaanjaende gedagte dat daar dalk nie 'n brief opdaag nie. Marida. Irma Humpel? Ek kry nooit briewe nie. Liewe Irma. Toe ek op die bus wegry het ek besef ek het na die afgelope week 'n beter idee wie jy is. Maar jy weet niks van my nie. Jy vra nie. Miskien is dit omdat jy skaam is. Of miskien is dit omdat jy dink my antwoorde simpel sal wees. Punt is, op papier kan jy my nie onderbreek nie. Toe ek en Karel klein was, het ons altyd soldaat gespeel. Alhoewel die ware Jakob baie meer opwindend is die gevare regtig die speel. En dis hoekom ons hier is, om vir jou Marida veilig te hou. En ek bejammer enige vyand wat jou skade wil aandoen. Jy
Beste Irma. Party dae, gewoonlik op ons afdaal, voel dit asof ons weer terug op skool is. Of iewers kamp. Dan voel ons weer so seuns. Alhoewel ons weet dat ons lankal nie meer is nie. My man sal trots daarop wees om te sê hy het sagte hande. Maar vir my en Karel is dit baie belangrik. Sammy, wat? Gaan jy nog lank wat? Die ander waardeer nie hoeveel geduld dit verg nie. Een foutjie, een verkeerde tree en gelukkig is ons nie soos meeste mans nie. Wat sê? Beste Irma, om in 'n oorlog te veg laat jou lank en hard nadink oor wat man wees regtig beteken. Mag 'n ware man bang word? Ek dink soms is dit juist die vrees wat ons aan die lewe hou. Daar is dinge waarvan ek jou nie wil vertel nie. Ons beklei hier sodat jy nie by die huis hoef te beklei nie. Ek sukkel om eerlik hieroor te wees, maar ek het nog nooit veiliger gevoel as daardie aand toe jy saam met my huis toe gestap het. Hier is ek bang vir alles in die nag. Sal's reg? Ja, jou broer se handskrif en sy spelling is verskriklik. Sien? Nee. Ek het dit. Ek besef toe ook, ek het nog nie 'n kans gehad om my gedagtes te deel oor wat 'n gewone vrou van 'n ordentlike vrou onderskei nie. Net om my hart 'n bietjie versag teenoor hom, kom hy met hierdie strooi. En ek het dit natuurlik goed gedink om sy mense te wys dat hy my nie gaan beheer nie. Sampie, 4 sigarette 6 skryfie terug. Ja, tot Boesman weer op jou kussing kom poep vanaand. 'n Uniform is belangrik. Dis hoe jy weet wie's vriend of vyand. En dis hoe jy 'n ordentlike vrou kan onderskei van 'n gewone vrou. Dis ook hoekom 'n vrou nooit 'n broek moet dra nie. Hey Sampie, jullie gaan so pad. Ja, kom. Beste Irma, hier op die grens leer ons die waarde van orde. 'n Bom is baie spesifiek aan mekaar gesit. As een deeltjie per ongeluk verkeerd kontak maak, ontplof dit. So is dit in die lewe ook. Daar's 'n plek vir mans en daar's 'n plek vir vrouens. 'n Ordentlike vrou speel nie rugby nie. Sy rook ook nie sigarette nie. En sy ry nooit ooit op 'n motorfiets nie. In my hart op die grens, saam met hom op die grens. Hoe minder ordentlik ek my gedra het, hoe meer briewe het hy geskryf. Maar dit was daarom ook lekker om te weet hy's veilig. Sampie, nou, knyp af as moet gaan. Beste Irma, Kyk manne, dankie. Daar is sekere dinge wat ek nie van die bos gaan mis nie. Irma Humble. Irma, brief vir jou. So het jy nog 'n brief geskryf? Ja. En het jy teruggeskryf? Nee. Skuld my 4 sigarette. Nee. Jy skuld my 'n hele pakkie die dag as ek met haar terug. Ja, kyk. Sy wat moeiliker as jou sussie. Wat nou?
22335? 'n woordvoerder het aan die SAIK Dis reg, ja? gerapporteer dat die troepe tans rustig verkeer in hul basisse. Hulle was onlangs Marita. gemaak deur die bekende sangeres Sonia Harold. President VW Botha beweer dat die situasie in Hallo? Suid-Afrika tans rustig en onder beheer is. Talle swart Asof hy nog nie so in jou huis gelei het nie. Sou jy nooit verstaan hoe jy die oomblik voel nie. Amerikaanse weermag ondervra vir enige verdere inligting. Ons seuns die SAIK Na daardie oproep, elke dag soos 'n ewigheid gevoel. Ek weet ek nou alles deurgekom, maar Niks verander nie. Ek is jou vrou. En 'n verpleegster. kom hier, sis. Irma, wag. Ek kan nie in die pad wees nie. Jy moet by hulle wees. Jy ook. Ek is bly jy's veilig. Dit is lekker om weer by die huis te wees. Jy moet probeer slaap en haal. Elke keer as ek my oë toemaak, is ek weer terug waar hy nou is. Wil jy na haar praat? Ek het myself beloof ek sal maar die grens saam met my huis toe bring. Ek het al 'n paar oorloë van my eie beleef. Kom. Dis nag in my droom. Die maan hang soos 'n bal bloed in die lug. Ek en Karel kruip stadig nader aan 'n myn wat ons moet ontlont. Nag is stil. Tipe van stilte wat net dooies kan begryp. Behalwe vir die sand wat hard onder ons knars. En as ek afkyk, sien ek hoekom. Ons kruip oor skerwe, been en tand. Ek voel vir Karel wys. Vertel.
is net weg. En as ek omkyk, sien ek hom daar sit met sy been in sy hande. Stadig maar seker besig om die ander been af te trek. Hy bloei nie. Probeer om al lachend agter my aan te kom. Maar breek dan stuk vir stuk af tot net sy lag oorbly. Die nachtmerrie is verschrikkelijk. Maar die realiteit is ek. Ja, ek is jammer. Ja, jou beterskap is my prioriteit. Los. My pa het sy been gebreek toe ek 6 jaar oud was. Hy was vasvertig. Brandewyn is die beste medisyne wat hom net korter van draad gemaak het. Irma, ek veronderstel om hier te fokus. Moenie so kleinserig wees nie, man. Ek het gedink Karel sou dieselfde wees. Dat hy net dieper in die dryfstand sou wegsink. Wat gaan jy nou kwaadjie wees? Ek is jammer, ek het nie voet om op te staan nie. Kom. Kom nou op. Wat? Ek dog jy van kort, man. Regtig, ek is been af voor dit. Ek sê dankbaar ek sien my enkel loop. Jy kan enkel lopend wees, you know. So mooi. Okay, gaan Nee, werk aan my. Jy het so gesê jy kan. Doen nie. So die spoorsaans was vooruit. Ons is hier so 10, 11 kilos buitekant ons kamp gebied. Daai eerste aand was ek 'n druppel in die emmer. Ek het die put geword waarin hy homself leeg gestort het. Soms moes hy daaroor praat. Jy het geen idee hoe jammer. Ek het my vertel wat jy gedoen het. As nie vir jou was, het ek uitgebloei daar buite. Dankie. Zonder jou het ek nie vrede nie. En soms moet hy net stil wees. Zonder jou is al my vreugde hier. Zonder jou kan ek nie gaan. Voel dit beter. Zonder jou wonder ek waar. Baie beter. Zonder jou, zonder jou. Zonder jou kan ek nie gaan. Zonder jou wat my verstaan. Ja? Dis ek. Dis ek. Ek, Sampie. Kan ek maar inkom? Kan ek help? Jy was nie vandag by die hospitaal nie. Ja, dis my 11 dae. Wat wil jy hê? Jou arm is mos nou reg. My arm is al lankal reg. Ekskuus? Kom, trek iets aan. Ek vat jou 'n bietjie uit vir ete. Ek sal eers daaroor moet dink, maar nie vandag nie. Dankie. Ja, gedink dit sal jou antwoord wees. Aangesien jy nooit my briewe beantwoord het nie. Jou briewe. Ja, kom ons gesels 'n bietjie oor jou briewe. 'n Ordentlike vrou dit, 'n ordentlike vrou dat. Dis asof jy niks beter gehad het om te doen op die grens nie.
Moenie wegloop nie. 'n Ordentliche vrou mag nie motorfiets ry nie, mag nie rook nie, mag nie broeke dra nie. Wat nog, Samuel? Mag sy bestuur? Mag sy stem? Mag sy oop mond kou? Ek kan nie glo jy besef nie hoe altyd en chauvinisties jy oorkom nie. En oningelig. Weet wat is hierdie 1920? Sampie, draai ooit van my salon. Weet jy ooit wie Margaret Thatcher is? Die eerste vroulike eerste minister van Brittanje. Sy dra miskien nie die broek in die huis nie, maar sy dra beslis die broek in die land. En sy haar ore uitgelê het aan sulke chauvinistiese opinies soos jou en Sampie de Klerk, dan was sy nie vandag die pionier wat sy vandag is nie. So jy kan baie bly wees ek het nie die adres van jou groot gehad nie, anders het ek miskien aan jou teruggeskryf. Is jy klaar? Ja. Waar is ons? Ek was honger en jy wou klaarblijklik klaar praat. Ek moes gesê ons gaan 'n bietjie uit eet. Asseblief 'n sigaret hê. Ze woont dan iets meer verfijnd. So waar? So. Gaan jy bly? 2 voorwaarden. 1. Ek betaal my helfte van die rekening. En? Ons mag nie praat nie. Ek wil my ete in stilte geniet. Pas my goed. Hy het my voorwaardes nagekom. Nie teëgestribbel toe ek my helfte van die rekening aan hom wou terugbetaal nie en nie 'n woord gesê nie. About a good thing that happened a long time ago. Think about forgetting about your worries and your woes. Kom. Wys my wat jy kan doen. Sy. 'n Troepie met 'n boepie lyk nie goed hier. Natuurlik het ek verwag om hom by die hospitaal te sien om sy vriend te ondersteun. Per toeval natuurlik. Voel soos 'n meisie. Man, kom probeer nog een keer los weer. Kom, ek soek nog 15. Ek het nie verwag om hom oral te sien nie. Sy. 2, 3, 4, 15. Sy wou niks weet nie totdat sy Waar is jy? Kom, ons gaan fliek toe. Nee, dankie. Hoeveel soos ek gesê het, Tannie. Sy is maar so moeilik soos dit van te... Ek kom 'n bietjie rugby kyk môre. Nee, ek doen nie. I love you, Timothy. You're just the guy for me. I look into your eyes. Do I see my lies? My heart cries out for love. Nooit nie. Omdat hy my oral gesien het, het hy dit as 'n teken beskou. Marida gaan ons sit. Jy sal my iets gaan eet? Nee, dankie. Nee, dis myne. En hy's oral, ouma. Hy's soos 'n irriterende spook. Dag sien Tannie. Hallo Sampie, kan ek help? My ma het gevra dat ek hierdie goedjies vir haar moet kom optel. Sekerlik. O, en ek wil 'n hoed vir Marida kry vir haar verjaarsdag. Wat stel Tannie voor? Ek weet nie. Daar kan Irma help. Wat dink jy, Irma? Hallo Irma. Jy nie daar gesien nie. Nee, dankie. Skus. Ek antwoord jou net so lank vooruit. Irma, jy is ongeskik. Ek sê jammer, ouma. Nee, moet vir my jammer sê nie. Sê jammer, Sampie. Geen probleem. Oor 'n hoed vir Marida. Die een. Dis die een wat ek vir haar sal aanbeveel. Is jy seker? Ja. Reg so. Dit sal alwees, dankie Tannie. Sit ek dit sommer op julle familierekening? Eintlik wil ek graag self betaal, Tannie. O,
Dis my geskenk aan Merida en ek wil ook ietsie mooi vir my ma kry. Goed. Ja, die weermag betaal goed. Sy. Ek het eintlik 'n werk by Iskor gekry. Maar jy sou dit geweet het as jy belang gestel het. Sê dankie Tannie. Dankie Sampie. Sy. Middag dames. Middag Sampie. Amper vergeet ek, Irma. Karel en Merida het my genooi vir ete vanaand. Jy kom saam. Nee, dankie. Ek kon slaap van hom, mamma. Ek weet almal dink ek is besig om my kop te verloor, maar ek is besig om heeltemal te verloor. Luister, laat ek nou vir jou 'n ding vertel van mans. Hulle hou daarvan om groot te praat. Hulle maak asof hulle weet presies wat hulle wil hê. Maar gee jy vir hulle die bal in die hande, dan hol hulle vir die berge. Nee. Dankie, ma. Ek het nie jou oog toegemaak daai aand nie. Net weer en weer bedink hoe ek ouma se raad kon toepas. Save me, take me away to the moonlight. Gewoonlik sê ek ten minste my hare uitborsel en gremering aansit. Maar nie vandag nie. Sampie moet weet langs wat hy wakker wil word. Perfek. Save me, take me away from the action. Sy het 'n ongeluk. Dat reik so. Ek het uitgewerk dat ek 90 minute 'n dag daaraan spandeer om skoon en mooi te lyk. Dis 16% van my dag. En ek mis die lewe. Ek verloor te veel tyd net om myself te versorg en ek dink dit is absurd. Dink jy ook is absurd nie? Dink jy nie ek word 'n dag af nie? En dit laat my daaraan dink, waarop anders mors ek my kosbare tyd? Karel, weet jy hoeveel tyd mens mors as jy byvoorbeeld staan en skorrelgoed was? Staan. Skus. Of slaap. Ek bedoel, wat beteken slaap dan nou eintlik vir die samelewing? Miskien slaap ek nooit weer nie. Skip jy eers 'n bietjie. Nee, Karel, die lewe is te kort, daar's nie genoeg tyd nie. Daar's eers genoeg tyd om te eet nie. En sy? Sê wat? Dis sy my nog wil uitvat. Ja, baie graag. Maar afsprake is eintlik mos maar net 'n manier om te kyk of ons van mekaar hou of nie. Seker maar ja. Ek hou van jou, jy hou van my, so. Hou van my. Afsprake is eintlik maar net 'n mors van tyd. Ek dink dit sal dood eenvoudig beter wees om net te trou. Wat? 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 Sampie de Klerk. Sal jy asseblief met my trou? Irma, met jou te trou. Sal my die gelukkigste man op aarde maak. Wat is iets weer? Wat? Yes. Dis kos my pa. Ons gaan praat. Wat? Marino. Gewerk nie, ouma. Het jy van daai motorbike afgevoer? Ja, gesê. Vir wat? Pragtig. Wat moet ek nou doen? Ouma. Ouma. Regtig. Van die wal af in die sloot. In die sloot. Ek het nie besef nie dat so vinnig versprei nie. Dit was 'n nagmerrie. Lekker man. Dankie, Wam. Irma! Stop dit hier. Wat sê jy hoor? Ek het gestel. Dis kom later. Dis 'n verrassing. Druk op druk.
Ja, wat julle dames? Ontspan. Nousa. Sampie, jy's gou terug. Ek het al vinniger opgespoor as wat ek gedink het oor. Hier is die ringe waaroor ons vroeër gepraat het. Die ringe? En wat dink jy, juffrou? 4 maande. 4 maande. Tradisioneel is 'n verlovering veronderstel om 3 maande se salaris te wees. Hier is 4 maande. Onthou asseblief dat ek die volgende paar minute as my enigste uitweg beskou het. En Nie een nie. 5 maande. 5 maande. 6 maande? 6 maande. 6 maande. Irma, het jy enige idee wat dit kos? Weet jy hoe lank moet ek werk? Sampie. As 'n mannetjie spikke wyn vir hom 'n maat soek, dan gee hy vir haar 'n klippie. As sy gelukkig is met die klippie, dan is dit die eerste klippie waarmee hy hulle hul nesie bou. As sy nie gelukkig is met die klippie nie, dan ek laat julle twee keer alleen. So ek neem aan dis verby. Wat? Die verloving. Dit. Gaan jy net vir die ding kyk of gaan jy bly die ding aansit? Dis die verkeerde vinger. Ek weet dit is die verkeerde vinger. Ons was nog nie eens op 'n eerste date gewees nie. Jy's besig om goed kak aan te jaag, Irma en Paul. Verskoon my. As jy dink jy gaan my afskrik, maak jy 'n groot fout. Ek het al dinge op die grens gesien wat jou koppie nie eers kan uitdink nie. So bring my jou speletjies, ek's reg vir jou. O, so. So ja. So, Ons is verloof en ek soek beslis die eerste date. dan soek ek my troudatum. Volgende week, vandag, môre. Kersaand. Wat? Kersaand of jy kry nie jou eerste date nie. Kersaand. Jy het gehoor. Afgespreek. Kokkewiete sing 'n liedjie van die vroeë môre toe. Sommige soldate sou hulle eie tone afkap om die oorlog te vermy. En glo my, ek het dit oorweeg. Maar ek moes my deel van die ooreenkoms nakom en die eerste paar minute was nie so erg nie. Hierdie is eintlik so sleg soos ek. Wat doen jy? Wat meen jy? Gaan speel. Jy's. Sorry. Hey, wat sê sorry? Hallo, Irma. Hallo Karel. Blommetjie. Dankie. Hallo, doen julle hierdie baie? Ja, ons aan dan. Het Kom saam ons mense dit dit gereël. Julle dis Irma? Hallo Irma. Ons gesels al net oor hoe lank 'n mens moet wag voordat jy kinders kry as jy klaar getrou het. Wat het jy gesê? 6 maande. 6 maande. Langer as dit gaan mense begin wonder waar die probleem lê. Nee, ek dink mense moet glad nie wag nie. Ek dink 3 maande is genoeg. 3 maande? Ja, 3 maande. Het jy saam al 'n bietjie gedink oor hoeveel pinkvoete julle wil hê? Ekskuus? Kyk julle Sappie. Wat was die telling nou, sorry? Skoon my dames. Mooi man. Irma, wat gaan jy? Jy het net aangekom. Probleem. En nou? So hierdie is jou idee van 'n eerste date, hè?
om my tussen 'n klomp henne in te stamp. Wie se enigste doel op aarde is om eiers te lê, dit kan ek vir jou sê, terwyl jy lekker kapot handjie op die werf speel. Hey, wow. Eerstens, ek het jou hiernatoe genooi om my vriende te ontmoet. Ek het gedink jy sal baat vind by 'n groter sosiale kring. Werklik. Ja, die enigste mense wie jy regtig ken is ek, Marida, Karel en jou ouma. Tweedens, ek is nie besig om kapokkaantjie te speel nie. Ek's net goed in rugby en wou jou wys waarvan ek hou. Ek moet my nie verkeerd verstaan nie. Maar as jy dink 'n date gaan oor jou en net jou, moet jy doen net wat jy wil. Ek gaan verder speel. Questionnaire gaan weg. Hoofpyn. Jy weet, Irma, Karel kan glad nie sing nie. Knik op iemand 'n budgie verwrig. Maar elke liewe liedjie op die radio sing hy saam. En sê vir my moet ophou. Ek hou nie daarvan nie, maar maak my niks nie. Kom sal ek iets wil smoor wat deel is van wie hy is. Wat gaan doen? Hopscotch. Ag, toe nou. Jy kan gaan, ek sien Lissy. Nee, kom. Pas op bietjie. Wat wil jy doen? Ons gaan op plank ry. Hoe dit donder moet ek wipplank ry? Wat sien jy? Ek dink er 'n dooie kuikie nie gekry uit 'n stuk in 'n nes. Wonder hoekom ek hom nie toe begrawe het nie. Dit was my gunsteling speelplek toe ek klein was, maar na daai dag het ek nie eintlik weer teruggekom nie. Miskien kan ons kinders eendag hier kom speel. Hulle verander hoe mense die wêreld sien. Ek het gesê ons gaan kinders hê. Wat bedoel jy? Jy het gehoor. Jy wil nie kinders hê. Hoekom sal jy aanneem ek wil? Want ek's 'n vrou. Dis nie wat ek bedoel nie. Kom wil jy kinders hê? Omdat hulle 'n gesin vorm. En as jy 'n seun het, kan hy 'n familienaam dra. Hempel of de Klerk? Hoekom sal 'n seun die naam Hempel dra? Jy wil nie my naam vat nie. Bliksem, Irma. Jy wil nie my naam of my kinders sê nie. Wat 'n tipe huwelik is dit? Kinders maak nie 'n huwelik nie, Sampie. Hulle voeg net by. Pyne, moeite, verantwoordelikhede, teleurstellings. As jy regtig lief is vir my, en as jy regtig met my wil trou, sal ek genoeg van 'n gesin vir jou wees. Soos is nou klaar gepraat. Nee. Maar as jy jou van wil hou, kies ek die liedjie waarop ons die dansbaan open.
liedjie is perfek en jy weet dit. Dis te vinnig vir die lompvoete van jou. En die vorige liedjie was so stadig. Te vervelig. Kom. Probeer nommer 2. En nou? Te liefie. Dis 'n troue. Lyk ek vir jou soos 'n liefie tipe? Jy weet dus wat se tipe mens jy nou. Ja, Sampie asseblief. Jy lyk soos die tipe mens wat Wat doen julle twee? Ons kan nie op 'n liedjie besluit. Maak nie saak wat ek voorstel nie, sy het 'n eiertjie te lê oor alles. Ag, Sampie. Dit moet mos nog reg klink vir julle al twee. Dalk nie jy probeer haar stoomroller nie. Hoorie, daar's 'n paar goeie plate hier. Julle al op die liedjies probeer dans. Nou, hoe gaan julle weet of die liedjie reg is as julle nog nie daarop gedans het nie? Help my gou. Maar is hierdie reg nodig? Ja, dis. Sit neer. Ag, Tannie, ek dink nie dis nodig nie. Ons sal dit op die dag vind. Nee, dit moet te stryk. Maar my kind, het niemand jou ooit leer dans nie. Musiek is soos liefde. Jy kan dit nie net hoor nie. Jy moet dit voel. 1, 2, 3. 1. Sampie gedra met jou. Kom ons baks vir hulle. Love is a beautiful song. La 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 la. Love is a beautiful song. La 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 la. Love is a new way of living, a new way of starting each day. Millions of people all over the world know that love is a beautiful song. Love is a beautiful song. La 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 la. Love is a beautiful song. Love is a beautiful Ek kom nie 'n broek nie. Eerste tyd het nie so goed gegaan nie. So ek wil hê hierdie een moet spesiaal wees. Ouma. Hoe weet mens iemand sal 'n goeie man wees? Wat sou vir jou 'n slegte man wees? Skermense. Skermense. Mense wat met 'n skêr rondloop en jou vlerke sny sodat jy nooit kan leer om te vlieg nie. Alle dronk mense. Mans wat hulle vroue soos besittings behandel. Police. Loop Sampie wat met 'n skêr rond. Hallo. Hallo. Sjoe. Ja, nee, rarig van nie. Nee, ek's mal hoor. Ek het net gedink jy gaan 'n broek aantrek. Ag, nie laf wees nie. Kom. Wag.
Waar is hulle? Waar is wie? Die kapokhane en vrouevereniging. Ek weet hulle is nie erns. Dis net ons twee. Ek glo jou nie. Jy sal sien. So ja. Hier is ons. Is 'n bietjie kleiner as wat ek gedink het. Jy reken. Maar ons net vir jou. Ek weet jy wil eintlik net naby aan my sit, Sampie de Klerk. Jy reken. Darling, it's wonderful to be in love with you. Darling, it's wonderful to know you love me too. Gee, it's so wonderful to hear you call my name. It's so divine to know that you feel the same. Oh, welcome home each night. Het jy planne vir die naweek? Nee, hoekom? As jy nie planne het nie, het ek gedink ons kan dalk 'n draai by jou ouers gaan maak. Om watter rede? Alhoewel ons nie 'n gewone troue het nie, moet ek seker tog jou pa se toestemming vra om met jou te trou. Sampie, beloof my jy sal nie my ouers hierby betrek nie. Ja, maar dis tradisie. Ek moet jou ouers se toestemming vra om met jou te trou. Nee, jy moet my toestemming vra om met my te trou. Ek's ernstig. Wil jy regtig hieroor praat? Ja, Nou, alles is so perfek. ons moet een of ander tyd hieroor praat. Onthou jy daai een aand toe ek by julle huis kom aanklop het vir hulp, toe ons klein was? Maar dit was nie die eerste of die laaste keer wat so iets gebeur het nie. Dit was wel die enigste keer wat iemand kom help het. Die laaste keer wat ek my pa gesien het, het hy sy hand vir my gelig. En ek het nog 'n week kontak gehad met my ouers sedert ek van die huis af weggeloop het nie. Sampie, daai man het nie die reg om my weg te gee nie. Ek is jammer dat dit met jou moes gebeur het. Ek is jammer jy moes grens toe gaan. Dankie hiervoor. Goed gedoen. Dankie. Irma, Ja? ek wil jou iets vra. Wat? Wil jy regtig met my trou? Nee, moenie my vraag met nog 'n vraag beantwoord nie. En ek wil nie weet wat doen voels in hierdie situasie nie. Wees net eerlik met my. Ek besluit nog. Maar dit lyk meer aanloklik as wat dit gister was. She can do. Joe doesn't think a single thing about Betty, 'cause he's in love with Star. Hier's julle! Magtig Marida, wat is dit? Kom, ek vertel julle binne. Kom, daar is 'n partytjie. Maar hoekom?
Ek's swanger. Is wat? Dit is vanoggend bevestig. Gelyk is fantastiese nuus. Ag, Irma, hy het net 2 van sy bene verloor, die ander een is nog geklop disselboom. Such funny, funny things. It can make you Ja, huis is nog altyd so volweg, Sampie. Wat 'n soort huis wil jy graag bly? En met 'n groot blommetuin, met 'n voelbad. En 'n groot tafel onder 'n boom vir vriende en familie. En dit hoef nie baie groot te wees nie. Nee, maar ek soek 'n groot kombuis want ek het spasie nodig om in te kook. En 'n groot sitkamer. En daar's niks erger as 'n beknopte sitkamer waar mens nie kan dans nie. Is dit dan? Nee, 'n helder oranje bank. Ek ben nog altyd 'n helder oranje bank gehad het. Weet nog ek wil is Ons is nou daar pa. Wat? Nee, enige ander vrou se my nou gevra het om wat 'n soort huis ek graag wil bly. Maar ek's nie enige ander vrou nie. Ek moet gaan. Bly nog so rukkie. Ria sal baie ontstel wees as jy nou moet gaan. Marina, Jy weet wat ek bedoel. miskien nog 'n rukkie. Nou wel. Kom. Sorry. Jy gaan homself hier rookie. As hy wat se vleis het jy gekoop? Lekker dik word. Ons. Dankie vir vandag, Sampie. Dis 'n groot plesier. Ag, Irma. Lekker slaap. Sampie, Ja? stap saam met my huis toe. Asseblief. Op 2 voorwaardes. En dit is Jy mag nie 'n woord sê op pad soontoe nie, want vandag was sover nog net perfek. en 2. As ons daar aankom, nooi jy my in vir koffie. Afgespreek. Soen my saag elke dag as die son lig skyn. En fluister van ons liefde. Soen my saag Koffie, sal lekker wees. die maan verdwyn. En sê vergeet my nie. Daar kom vir elkeen een keer liefde. Hoeveel se Wat ons hoop, dan vir altyd bestaan. Soen my saag hier en saag, sê vaarwel vanaan. Ons vroeg moet gaan. Te veel zeker. Te min. Ek wou gevra het. Ek was op die punt om te vra. Mag ek maar. Ja. Dan,
Seker. Soen my sag, teer en sag, sê vaarwel vanaand. Ons groet en ek moet Maak gou. Nee, waarheen gaan jy nou? Ag, ek sny trou. Kan nie nou gaan nie. Wie saam? Dis ons. Groet jy nie jou pa nie. Nou, pa. So jy's onder ons dak uit hiervoor. Goeienaand, Tannie. Nat. Naand, oom. So jy's Sampie. Die man wat nie my toestemming gaan vra om met my dogter te trou nie. Jammer, oom. En wat 'n tipe huis het jy groot geword? Ek het vir hom gesê hy hoef nie Jy's nog nie 21 nie, meisiekind. Volgens die wet het jy my toestemming nodig om te kan trou. Aandete môre aan by ouma. Ek soek julle albei daar. Ek moet gaan. Jy weet hoe is hy. Sien ek julle môre aan? Ja, oom, rugby op die grens is 'n ding op sy eie. Moenie die storie daar eindig nie, maak hom klaar. As ek liewe gehad het, sou ek hulle gevra het om te kom. Ten spyte van alles is jou pa my seun. Ek kan nie vir hom jok oor sy eie dogter nie. Maar niks. Maak vrede daarmee. Of die ander op die spoed. Wat so snaaks? Nee wat, die seun kry 'n week rugbyspeler, oorloggeld. Ek was verkeerd oor jou, Sampie. Ek dink nie Irma verdien jou nie. Sit maar neer. Iwan asseblief. Ma, dit lyk lekker. Ja, dis lekker appeltaar. Kan ek vir jou skep? Asseblief, ma. Wat van jou, Ivan? Ja, asseblief. Sampie. En ek sal nie wat ook asseblief. Hier is rooi. Jy is besig. Ek is net besig om jou ouers beter te leer ken. En dit sal goed wees om jou pa se toestemming te kry. Nee, jy's besig om dit voetjie te soek. Wel, dit lyk asof dit werk en hy lag ten minste baie. Ja, dis die brandewyn wat lag, Sampie, nie hy nie. Dankie vir die kos, Tannie. Dit was baie lekker geweest. Plesier, Sampie. Hier is vir jou 'n stukkie appeltaar. Lyk heerlik. Kry vir jou room, hoor. As hy dankie. Nou sê. Dis 'n droë enetjie vir jou. Dis tog te lekker. Sampie, ek het besluit om vir jou toestemming te gee om met my dogter te trou. Dankie, oom. Ek sal goed vir haar sorg. Net so. Hy heel dronk. Irma wag net vir jou. Ek drink nie. Sampie ook nie. Nee, 'n druppel nie. Irma, so donders melodramaties wees nie. 'n Man moet drink. Dit is immers 'n baie spesiale geleentheid. So elke dag van pa se lewe is 'n spesiale geleentheid. Jy praat nie so met my nie. Of wat? Gaan pa my dissiplineer? Wys vir Sampie wat dit beteken om hoof van die huis te wees. Irma, asseblief. Verskoon my. Irma.
ek's Jy jammer. los jou tyd. Ek wil jy iets gaan wys. Kom saam. Nie nou nie, Sampie, asseblief. Ek wil net vir Gerard vanaand gebeur het. Gaan huis toe. Maar Irma, Gaan. Kom ons vir 'n man sê wat hy mag en nie mag doen nie. Sampie sê die troue is af. Wat jy durf dit nie doen nie. Ekskuus, met wie dink jy praat jy? Jy het Irma nog nooit in haar hele lewe met enigiets ondersteun nie. Ek het alles probeer om haar te leer om so 'n ordentlike vrou op te tree. Die laaste ding wat ek doen is om haar uit te sê om my man te maak. 'n Kind moet toegelaat word om 'n kind te wees, Ivan. Om hulle rond te klap help niks. Dit was goed genoeg vir my, ma. Jou pa was 'n goeie man, maar 'n swak pa. Dit kan ek erken. Irma is jou dogter. Sy's pragtig. Sy's 'n sterk vrou, maar jy gaan dit nooit raak sien nie, nie totdat jy jou eie man word en ophou om soos jou pa te probeer wees nie. Hierdie sleep is pragtig. Dink jy, Dis Marita? reg. Hou jy daarvan? Irma, Sampie gaan sy hande van jou kaf hou nie. Marita, my ma en ouma is hier. Jy dink vir nie jy's die enigste in die familie wat daarvan hou om voëls te kyk. Wow, sis. En nou ma? Sommer niks. Sampie se baas as jou pa toe hy jonger was. Hoe? Sportief, aantreklik, baie charmant. Romanties ook. Blomme, briefies. Hy het my geneem om te dans net wanneer ek wou. Ek het nie destyds getrou met die man wat jy vandag ken. Hi. Hey. Query siek na my. Sal jy asseblief sit? Is alles okay? Sit net asseblief. Jammer, ek kan dit nie doen nie. Ek het gedink jy's gelukkig. Ek was gelukkig. Ek bedoel, ek is gelukkig, jy maak my gelukkig. Ek het lief geraak vir jou Jy is en ek lief vir moes my. lief geraak. Ja, maar dis die punt. Kom, wat is die punt dan? Die punt is wat as jy ook, jy weet? Wat as jy? Wat as ek wat, Irma? Weet jy hoe my ma en my pa ontmoet het?
Sy het elke dag verby sy huis gery op haar fietsie. En hy was jaloers dat sy 'n fietsie gehad het en hy nie. En toe eendag vat hy 'n stok. En hy steek dit in hom voorwiel se speke in. En jy. Die eerste ding wat jy aan my gedoen het, was om 'n klomp grond in my gesig te gooi. Maar net omdat ek 'n simpel laaitjie was daai tyd, beteken nie ek gaan jou seermaak. Ja, maar ek weet dit nie, Sampie. Hoe Voordat moet jy ek- enigiets verder sê. Ek het jy iets gaan wys. Nee. Vertrou my net. Asseblief. Dis nie so ver nie. Kom, wag, bly net stil en kom kyk net. Ek raak moeg. En nou? Ek wou dit hou as 'n verrassing vir ons troudag. Maar ek dink jy moet dit nou sien. Kom. Sampie, ek wil glad hier aan aangryp. Jesus. Hoor jy sê dis? Nog nie tafel gebou nie, maar jy kan dosyne voelbaadjies en daai bome ophang. Wat se tafel? Hier is die voorportaal. Ek weet jy het nog nie oor kinders besluit nie, maar en hier is ons kamer. Die spaarkamer vir familie en vriende. Ek weet die hoofslaapkamer is 'n bietjie standaard, maar ons kan enigiets hierso verander. Kom. Toe ek hierdie sien het ek geweet. Dis ons huis. Ons kan heel nag hier dans. En kyk. Nou nie my gunsteling kleur nie, maar Irma Hampel. Ek wil die res van my lewe saam met jou spandeer. Ek kan sien dat jy bang is en dat jy jouself wil beskerm. Maar ek is nie jou pa nie, Irma. Hierdie is wie ek is. Sampie, ek is nie seker nie. Jy moet weet, by my sal jy altyd veilig wees. Maar jy gaan dinge met jou pa moet regmaak. Dink oor. Gewoonlik kan bruide nie slaap die aand voor die tyd nie, maar soos gewoonlik is jy anders. Maar is soveel goed wat my kop rondjaag. My vingers voel rusteloos. My hart klop vinnig. Dan is hierdie die perfekte ding om vanaand klaar te maak. Dit is my. Dankie, ouma. Plesier. Vir alles. I know. Ag man. My ouma Martie het altyd gesê dat jou lewe soos 'n klippie in die water
'n rippel-effek op ander mense se lewens kan hê. Probleem is soms vergeet mense jy is nie die enigste klippie nie. Dat ander mense se rippels jou ook kan affekteer. Ek het op 'n plek gekom waar my verlede en my hede ontmoet het. Waar die meisiekind in my gesmag het daarna. Om vrede te vind met die man wat nooit geweet het hoe om vir haar lief te wees nie. Sal's reg. Ja, my kop is elders. Toe maar ek was presies dieselfde vir my trou. Jy het so baie dinge wat jy moet doen en moet reël, jy sal nooit verstaan nie. Nou luister nou vir my Irma Ampel, jy gaan nou dadelik huis toe, jy gaan klim in die bed. Ons sal jou môre kom haal. Sê ek jy was stuk vol geluister. Ek moet net eers iets gaan afhandel. Ek nou gaan doen dit, maar daarna gaan klim jy dadelik in die bed, verstaan jy my? Regse kopraal. En kyk mooi, Sampie. Sal weer sien stap sy by die kerk af. Jy gaan dit verloor, kom. Ek sal dit terugkry, né? Ja. Sien jou môre mooiste. Bye. Jy gaan so mooi lyk. Kom bly Oepie. Ja, ja. Bye. Gaan slaap nou. Beloof. Sy. Ek wil met pa gesels. Ek het gewonder of jy genoeg maniere gaan hê om verskoning te van vra. Ek trou Saterdag. Dankie tog. Word iemand anders se probleem. Pa luister nie na my nie. Ek trou Saterdag. Ek begin 'n nuwe lewe, 'n familie van my eie en as pa ooit daarvan deel wil wees, dan mag pa se lippe nooit weer aan alkohol raak nie. Anders sien pa my nooit weer nie. En ek stap alleen by daai kerk in en ek kyk nooit weer terug nie. En as ek en Sampie dalk eendag kinders het, dan sal hulle pa nooit ontmoet nie. Sal nie eens weer op pa bestaan nie. Dis pa se keuse. Ek wil nie soos 'n poedel lyk nie, dis te veel. Hy sak uit. Die rok is Irma! Irma, daar was 'n klein insident met die kar. Wat? En die blomme is dood. Nie die blomme is dood nie, die bloemis is dood. En die kook is 'n flop. Nee. Wat? Marida, mam, Jy sit. Wat dink jy doen jy? Wat? Vandag is haar troudag. Jy kan nou met hierdie goed opsaal. Ja, maar wat moet ek doen? Ja, ma se tuin is vol blomme gaan pluk 'n paar. Nee, ek weet nie of hom gaan Want hou nie. Sally het altyd sponskoek. As sy nie sponskoek het nie, het sy spons vir my sy kussing stop. Spons, ons kan nie met 'n spons geen te eet nie. Sit icing op. Niemand sal weet nie. Het jy dit? Okay. Ek het nooit gedink ons is 'n sterk vrou nie. Ek was verkeerd geweest. Ek is jammer. Ek het dat ma nog altyd maar sy bes gedoen het om my te beskerm. Ek gaan nie nou huil nie. Reda, ek sê blits is veilig. Maar godsvreesende vrou mag nie laat wees nie. Hoe kan ons dit in broektrofee trou dan? Marida, jou blomme. Kan nie hierdie doen nie. Ouma, ek kan nie hierdie doen nie. Ek het dit ook nie. Daar sê. Lig net mooi op hier so op daar.
Marida, kom ons gaan in. Hallo oom. Irma, Sy pa het gekom. jy lyk beeldskoon, my kind. Irma. Ek's jammer. Ek beloof ek sal nie. Ja, hierdie keer kan pa nie pa se beloftes breek nie. Sy pa moet mooi dink hieroor, ek's ernstig. Wat draai julle? Wat doen jy? O, is dit waar dit gaan? Jy lyk so mooi. Wat 'n sluier is. Ja, kom. Dit moet nou. Ek sal so maak hoor. Julle mag maar sit. En so is ons terug by die begin. En ek dink ek het klaar gedink. Sampie. As ek ja sê, is dit vir ewig, want ek hou nie van beloftes breek nie. Althans nie voor die Here nie. Maar jy moet my ook beloof. Jy moet my beloof dat jy nie 'n skermens gaan wees nie. Wat? Jy sal nooit aan my slaan nie, want ek sal vir jou terugslaan en jou by die deur uitskop. En dat daar nooit 'n druppel drank oor jou lippe sal kom nie, ooit nie. En die derde ding is vir my regtig belangrik en ek's baie ernstig oor en dit is dat jy my sal respekteer en dat ek langs jou gaan loop, want die enigste manier wat ek ooit veilig in my eie huis gaan voel is as ek weet ek neem besluite vir myself. En al is liefde miskien nie vir my genoeg nie, jou woord is wel. Irma. Ek beloof om al jou voorwaardes na te kom. Ek het in 'n wille oorlog elke aand gebid en gevra dat jy vir my gebere word. Jy weet hoe lief ek jou het. En al besluit jy vandag om by daai deure uit te loop, sal ek nooit ophou beklei vir jou. Nooit. Kan ons maar voortgaan. Ja, wat dominee. Behalwe vir die ding van onderdanigheid. Beloof ek ook. Die ringe asseblief. Dis jou stem wat langs my lê. Dis vir jou wat ek wil hê. As ek kyk in die blou. Hiermee verklaar ek dan met die krag wat in my gestel is, deur die genade van ons Here Jesus Christus, dat jy wettiglik man en vrou is. Jy's genoeg
Julle mag mekaar nou soen. En ek's genoeg vir jou dat ek eintlik van jou hou. Jy's genoeg vir my en ek's genoeg vir jou. Oh, Samuel de Klerk. As kinders siek. Nog nie. Liefde is soms nie genoeg nie, maar opregte vergifnis en eerbare beloftes maak wat stik en vas weer heel. Hi. Kom hier, mooiste. Hi, kom. Ek kyk vir jou, Karel, jy's by my huis. Ek sal nie daai perd kom so. Vat hom, Davie. Vat hom, lag. Vat hom, Davie. Laat die boere slag. Skop die bal, Tiny. Skop hom ver. Skop die bal, Tiny. Laat die bokke bler. Hardloop, Frikkie. Loop op storm. Hardloop, Frikkie. Jy's in vorm. Vat hom, Davie. Vat hom, lag. Vat hom, Davie. Laat die boere slag. Probeer jy hierdie ding nie? Miskien moet jy... Sorry, a fly came to sit right here and I looked straight at it. Julle mag maar sit. Jy sê altyd jy wil langs my loop. Jy sê altyd... Dit is dit, maar dit is deel van dit. Sorry, Lamo. Maar, oh, sorry, ek het nou gesê Marida. Ja, Sampie. Ons moet hierdie fliek kyk. Sorry. Niks was maak.